Wiesel, hoe span jy daai klank met 'n kat maak? Smel. M V O B. Nee, soos die klank met 'n kat maak. Ja, miau. M E O. Nee, soos 'n regte kat. 'n Katjie, katjie. Ja. Miau. Ek weet wat se kat het jy nie. Nee, soos die Is alles. Waarvan praat jy? Dis die klank met 'n kat maak. As jy op jou kat skop, sal hy op ons gekla maak. Dis raar. Hoekom praat jy? Die klank van 'n kat. Oor soos hy. Nee. Dis nie soos 'n. Dis nie soos 'n miau. Soos 'n. Wat sê jy? Dis 'n. Ja, dis. Ja, soos 'n. Ja, ja, so. Kat. Ek het nie idee waarvan jy praat. Dis. Waar help jy mense al? Hoe maak kat? Daai. Ja man, is, dis is 'n dis vir die manne, manne, wat se kat is dit? Dis hoe dis ook kat maak. Dis miau. Ben, just help me. Dis 'n Ben. Dis nie 'n kat. Het jy nog nooit gesien hoe 'n kat gelyk maak nie? M E O W, miau. Ah! Ja, dis Ben. Dis hoe raar. Kan nie dit wees dat ek het hulle naam al gesê, bietjie meer van 'n kat se maak. Dit kan. Ek weet nie wat se kat het julle nie, want dit maak nie sulke geluide nie.